Goeiemôre. Ek het verlede keer 'n mistuikie gemaak. En vir u gesê dat Dominee Petrus vandag se diens gaan waarneem. Dis nie waar nie. Daar is wel 'n diens, maar dit word nie lewendig uitgesaai nie en daarom is u vanmôre weer hier by ons in ons eethokkie. Kom ons maak net ons hoog toe. Ons hemelse Vader, ons eer U Here vir die voorreg dat ons weer eens U woord, U perfekte en volmaakte en volkome woord voor ons kan oop hê. En as ons dit lees, wil U deur U eie Gees dit in ons harte kom wakker maak. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Ons lees uit Handelinge 16, daarvan af vers 16. Het gaan oor die gedeelte oor Paulus wat homself in die tronk in Filippi bevind. Terwyl ons een dag na die bidplek toe op pad was, het ons 'n slavin tegekom in wie daar 'n waarsêers gees was. Deur waarsêery het sy vir haar dienaars baie geld verdien. Sy het agter Paulus en Silas aangeloop en aanhoudend geskree: "Hierdie mense is dienaars van God die Allerhoogste. Hulle vertel vir julle hoe julle gered kan word." Sy het dit baie dae agter mekaar gedoen en nadat Paulus dit nie langer kon verduur nie, het hy omgedraai en vir die gees gesê: "Ek beveel jou in die naam van Jesus Christus, gaan uit haar uit." Die gees het op daardie oomblik uit haar uitgegaan. En toe haar dienaars sien dat sy nie meer geld vir hulle kan inbring nie, het hulle vir Paulus en Silas gegryp en hulle na die owerheid toe op die stadsplein gesleep. Ek wil net hier sê dat dit is opmerklik dat wanneer 'n sangoma tot geloof kom, die buitengewone vermoëns van daardie sangoma dan ook verdwyn. Ons lees verder. Hulle het vir Paulus en Silas na die stadsplein toe gesleep en hulle voor die stadsbestuur gebring en gesê: "Hierdie mense is Jode wat moeilikheid maak in ons stad." Dis natuurlik nonsens, né? Maar ons ken die Jode daarvoor. Hulle wil vir ons gebruike leer wat ons as Romeine nie kan aanvaar of navolg nie. Ook onwaar. Die skare het toe ook teen hulle gekant geraak. Die stadsbestuur het hulle toe hulle klere van hulle laat afskeur en beveel dat hulle lyfstraf moet kry en nadat hulle baie geslaan is, is hulle in die tronk gegooi. En die bewaarder het opdrag gekry om hulle streng te bewaak. Op hierdie bevel het hy hulle in die binneste sel opgesluit en hulle voete in die houtblok vasgeklem. En teen middernag was Paulus en Silas besig om te bid en tot lof van God te sing. Die ander gevangenes het na hulle geluister en skielik kom daar 'n groot aardbewing waar die fondamente van die tronk geskud het. Al die deure van die tronk het onmiddellik oopgegaan en al die gevangenes se boeie het losgeraak. Die bewaarder het wakker geskrik en toe hy die deure van die tronk sien oopstaan, het hy sy swaard uitgetrek om homself om die lewe te bring. Want hy het by homself gedink, die gevangenes het ontsnap. Maar Paulus het baie hard vir hom geroep en geskree: "Moenie jouself doodmaak nie, ons is almal hier." En toe die bewaarder 'n lig gevra, die sel ingestorm en bewend voor Paulus en Silas neergeval. Hy het hulle buitekant toe gevat en gevra: "Meneere, wat moet ek doen om gered te word?" Hulle antwoord hom: "Glo in die Here Jesus en jy sal gered word, jy
en jou huisgesin. Hulle het toe die woord van die Here aan hom en aan al die mensen in sy huis verkondig en op daardie uur van die nacht het hy vir Paulus en Silas geneem en hulle wonde gewas. Hy en al sy mense is daar en dan gedoop. Toe bring hy hulle na sy huis toe en hy sit vir hulle 'n ete voor. Hy en sy hele huisgesin was vol blydskap, omdat hulle nou in God geglo het. Liewe vriende, ja, Paulus en Silas, ons weet nie veel van Silas nie, hy was 'n reisgenoot van die apostel Paulus. Hulle is op pad na Wes-Europa toe. Die begin van die tweede sendingreis. Die eerste sendingreis was daar in die omgeving van Sirië, die noordelike gedeelte van Israel en dan die suidoostelike gedeelte van Turkye. Maar nou gaan dit verder. En ons ontmoet vandag die tweede bekeerling uit Wes-Europa, synde die sepier. Die eerste een was Lydia, die purperverkoopster. Paulus wou eintlik met sy tweede sendingreis wou hy eintlik in die noordoostelike dele van Turkye ingaan in die rigting van die Swart See, maar ons lees dat die Heilige Gees om dit verhinder het. En dan kry Paulus 'n droom van 'n Macedoniër wat sê: "Kom oor en kom help ons." Macedonië, waar is dit? Ja, as ons die kaart van Israel in ons Italië of die Middellandse See in ons geestes oog oproep, dan sien ons mos Italië is die lang been en die voet. Nou as mens van die Haakskeen af ooswaarts kyk, dan is dit die lang smal Adriatiese See en daar waar 'n mens weer die land sou tref, is die noordelike deel van die toentertydse Griekeland. Dit is Macedonië. Hulle is baie entoesiasties. En Silas, ons gaan met die swaard van die geloof, gaan ons Europa nou aanvat. Eerstens, Lydia, die purperverkoopster, wat tot geloof kom. Sy was heel waarskynlik 'n Jodin. Maar dan is daar die slavin, wat 'n waarsynde gees gehad het, en daar vind 'n baie groot fiasco plaas. Hulle word gevang, voor die stadsbestuur gebring, en 1, 2, 3 is die klere van hulle lyf afgeskeur, hulle is geslaan, en hulle is in die tronk. 16 vers 20 sê, hulle het hulle voor die stadsbestuur gebring gesê, hierdie mense is Jode wat moeilikheid maak in ons stad. Hulle wil vir ons gebruike leer wat ons as Romeine nie kan aanvaar of navolg nie. Dis natuurlik nie waar nie. Feit van die saak is dat Paulus en Silas was daar in die openbaar verniel. En die verniel het nie daar opgehou nie. Hulle klere is van hulle lyf afgeskeur. Hulle is met stokke geslaan. Hulle is aan die sepier oorhandig. En dan staan daar dat hulle is in die gevangenis gegooi. Die Griekse woord daar is ebalen. En dit is een grove woord. Dit beteken letterlik, hulle is in die tronk ingesmyt. Geen seremonie, geen sagte handjies, geen menseregte. En nie net sommer in die tronk nie, hulle is in die C-Max van die tronk gesit. Soveel so, dat daar staan in die skrif, dat hulle het hulle voete in die blok gehad. Dit is nie onmoontlik om te dink dat hulle hande ook in die blok was nie. En desnoods ook nog hulle kop in die blok was, want die sepier het opdrag gehad om hulle baie, baie deeglik te bewaak het. Daar sit hulle. Ek kan my voorstel groot ontnugtering. En daar is baie vrae
wat by hulle opgekom het. Stel jy voor, daar sit hulle, hulle het net stukke garingdraad aan hulle lyf, hulle is in vodde. Hulle is honger, want ek lees aan die einde van die gedeelte dat die sepier het vir hulle gaan kos maak. Hulle is in vodde, hulle is honger, hulle is koud, hulle is geslaan, en heel waarschijnlijk begin hulle wonde nou septies te raak en hulle self koorsachtig te raak. En toe sing hierdie manne. Ek weet nie wat hulle gesing het nie. Misschien het hulle 'n psalm of twee gesing. Soos, sing juigend, sing 'n nuwe loflied, besing opnuut die Heer se naam, bring nou 'n lofgesang met eerbied, soos dit gehoorsaam is betaam, of 145. Ek wil u lof getrouwe Heer verkondig, dit uitdra oral, altyd meer en meer, 'n loflied kom u toe, van dag tot dag, van elkeen, van geslag tot geslag. Ek weet nie wat hulle gesing het nie, maar hulle het gesing. Jy weet, as 'n mens sing, dan sing 'n mens wat in jou gemoed is. Ons Afrikaner voorgeslagte het by 'n graf gesing, rus my siel jou, God is koning, oral voer hy heerskappy. Van ek keer het hulle gesing, bly by my Heer, terwyl die skadu's daal. En as daar 'n huwelik is, dan word daar lawe goed gesing. Maar Paulus en Silas sing wat in hulle harte is. Dit word 'n loflied genoem. Terwyl hulle besef, dat hierdie sending van hulle, wat hulle met enthousiasme begin het, gesneuwel het. En nou sing hulle. Nou kan die mens begin wonder en sê, maar hoe werk dit? Is hierdie twee manne nou sielkundig so geknak, dat hulle abnormaal optree? Of is hulle miskien supermense, dat hulle in hierdie omstandighede kan sing? Dan moet ons net sê, nee, dis gewone mense. Gewoon, soos ons verlede Sondag gehoor het, van Richard Wurmbrand en sy medegevangenes, wat gesing het. Paulus en Silas was net gewone mense, geesvervulde mense, wat hulle geloof geleef het. Ek sien hulle daar. Hulle is mishandel. Hulle sit op 'n vloer, dis vuil daar. Dis heel waarskynlik koud. En een het begin bid. Miskien gebid en gesê, Here, ons het u bystand nodig. Hoe meer hulle gebid het, het hulle heel waarskynlik meer vrede in hulle harte gekry. En soos hulle vrede in hulle harte gekry het, het hulle heel waarskynlik die almagstroon van die lewende God in hulle geestes oog gesien en besef, maar ons is nie alleen hier nie. Die trooster is ook hier by ons. Hy wat gesê het, ons helper is ook hier by ons. Miskien het Paulus daar gedink aan die gedeelte in Romeine 8, wat hy sê, dis oor u dat die dood ons dag vir dag bedryf, dat ons soos slagskape behandel word. Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars, deur hom wat ons lief het. En dan sê hy, hiervan is ek oortuig, dat geen dood of lewe of engele of bose magte of toekomstige of en. Ek weet nie of dit is wat dalk in hulle hart gelewe het nie, maar hulle weet, ons is meer as oorwinnaars.
Miskien het een van hulle begin om Halleluja lied te neurie. Eers weifelend en die andere een het ingeval. En toe het hulle woorde bygesit en harder begin sing. En uiteindelik was het een jubelsang wat dwars deur daar die tronk gegaan het, want die woord sê die ander ouwens het na hulle geleen luister. Een tronk is nie een plek vir sing nie. Een tronk is een plek van vloek en laster en van huil, maar nie van lofprysinge nie. Jy weet, die apostel Paulus het baie groot optredes gehad. Ons kan ons voorstel daar in Efese. Ons kan ons om sien daar so op die Areopagus. Ons kan hem sien op die markpleine daar in Korinthe. Maar ek wil dink dat hier die lofliedpreek van Paulus in Filippi, in die tronk, een van sy grootste preke was. Want hy het die voorbeeld gevolg van sy meester, die Heere Jezus. Jy onthou, by die instelling van die nagmaal, wat het daar gebeur? Beide, Matteus en Markus vertel vir ons, toe hulle klaar is in die bovertrek, het hulle die lofsang gesing. Daar was een paar liedere wat hulle gesing het tydens die Pascha. Is psalms gewees, en Jezus het geweet, as ek hierdie psalm klaar gesing het, gaan ek die Kedronvallei afstap, en Getsemane op, en daar gaan die hel vir my wag. Dit is wat Paulus gedoen het. Hy het Jezus nagedoen, deur in sy oomblik van donkerheid, het hy gesing. Maar die Heere Jezus het vir sy gesante gehelp om te kon sing. Weet jy, dit word vertel in die vroeë kerk met die Christen martelare wat na die arenas gesleep was. En waar mama aan een paal vastgemaak word en die papa een enkie van hulle af, die mama haar kindertjies aan haar bors gedruk het. Voordat die leeuws en die wilde dieren op hulle losgelaat is. Wat het hulle gedoen? Hulle het gesing. As jy dalk, ek dink dit is die fliek The Robe, kan kry, dit is aangrypend. Wat is die gevolg van hierdie sing in die tronk? Ja, iets baie buitengewoon. Jy weet, as een sending uitgaan, dan gaan soek hy nou die een vir wie hy nou die sending werk wil bring, en hy moet daar die persoon kry en om oortuig dat hy met hom een gesprek wil voer. Hier het dit heeltemal achterste voor onderste boog gebeur. Want die sepier vra lig en ek kom die sel binnenkant en die sepier sê vir Paulus, wat moet ek doen om gered te word? In plaas van dat Paulus vir hom sê, ek wil vir jou iets sê, jy het nodig om gered te word, is dit alles achterstevoor omgedraai. Die sepier kom vra vir 'n gevangene. Jy weet, gevangenis is uitvaagsels. Jy vra nie vir 'n gevangenis iets wat wys is oor die lewe nie. Hulle is riff-raff, hulle is uitvaagsels, en hier kom hy en hy
vra hier die ongelooflike diep vraag: wat moet ek doen om gered te word? Die sipier het wakker geword, nie vanweë 'n gerumoer wat hy elke aand in die gange van die tronk gehoor het nie. Hy het wakker geword. Daar was musiek. Muziek is een gave, een vrug van die Heilige Geest. Paulus en Silas het, as ek die woord mag gebruik, they practiced what they preached. Dis al. Hy sê, wat moet ek doen? Die ander gevangenes, hulle sit daar, dit is die gevolg. Hierdie mense is so gemesmerized dat hulle bly sit terwyl die boeie van hulle afgeval het. En nou is dit 2021. In ons tyd is dit nie simtyd nie. Nie as ons menslik gesproke daarna kyk nie. Dit is klaartyd. Dit is sugtyd. Want ons wat die Bybel lees en ook die tekens van die tye in die Bybel lees, ons besef dat hierdie bestel waarin ons lewe bevind homself in die aandskemer van 'n verbygaande tyd. Want ons Christenwaardes is alles by die venster uit. En jy en ek gaan moet leer om te sing. Jy en ek gaan moet leer om ons geloof prakties te gaan demonstreer in hierdie wêreld. Vergun my om 'n grove spreekwoord te kan gebruik. Talk is cheap. Money buys the whiskey. En jy verstaan as ons dit so met mekaar deel. Die wêreld daar buitekant het nie nog mense nodig om vir hulle te preek en vir hulle te vertel nie. Die wêreld daar buitekant het mense nodig wat dit wat hulle glo uitleef. Dit word sigbaar in hulle hande en in hulle voete. Paulus se voete was in die blok, hy kon niks gedoen het nie. Paulus het gedoen wat hy daardie oomblik kon doen. Spreek woordelik, hy sit op die grond, maar spreek woordelik het hy op die skoot van Jesus Christus gaan sit. En hy het gesing. Toe ek hierdie voorberei het en gelees het, het ek gedink aan 'n lied wat ons as jong mense gesing het as ons in die bus na die sendingstasie toe gery het waar ons 'n week lank gaan kon sy sendingwerk doen het. En die lied was heel waarskynlik die woorde wat ek vir Paulus sou geleer het, as hy vir my gesê het, leer vir my 'n lied. Dan sou ek vir hom gesing het, ek wil sing van Jesus liefde, van sy hart vol medelee, liefde vir verlore siele, van sy liefde vir jou en vir my. Jesus liefde
laat mij heen gaan naar een heidendom zo groot, om te lijden en te sterven, want het is sterker als die dood. Shalom en vrede vir u. Mooi dag.